Ek het vir Mati van Grani saam met my. Sy is hier met 'n produksie by Innibos. Mati, goeiemôre. Lekker om jou hier saam met my te hê. Ja nee, kyk, ek wil net sê Len Miller lyk mooi van voor af, maar julle moet hom van agter af sien, hoor. Oh, hy is een stuk ramvleis. Mati, hy is getroud, hoor. Nee, ek weet. Hy is van die spyskaart af. Jy kan nie meer daardie dis bestel nie. So ja, asseblief, hy eet tuis ook en hierdie is 'n familieprogram, asseblief. Dit is sy vrou staan hier naby. Oh, kyk hoe staan sy nader. Dame, ons is nie hier vir geweld nie, asseblief. Ons hou van liefde en vrede, asseblief, en vreugde. Sy sal my nie kan vang as ek begin hardloop Hoe nie. is dit? Ja. So Mati, jy moet asseblief tog net die titel van jou produksie gee vir my, asseblief, want ek is bang om dit verkeerd uit te spreek en dan gaan mense my kwalik neem. So laat hulle eerder vir jou kwalik neem. Hoe sê mens jou produksie se naam? Ek wil nou net eers vir die luisteraar sê, kyk, hierdie formidabele vrouespan van vier is soos 'n goeie plaastelefoon. Vier langes en vier kortes. Maar hulle is, ek het juis nou vir hulle hierdie pink voël gebring omdat hulle nou net vrouens is, pragtige pink voël. En hy is 'n plastiek ene. Hy is plastiek, maar En ek wil vir jou sê hy is lekker. Kyk, die koppie kan daar sy, lekker. Ja, ek doen 'n Jy weet mense kan nie by die huis sien wat jy doen nie. Nee, maar ek kan sien hierdie mense het dit vreeslik geniet. O, Jy trek die pelikaan se kop agtertoe en dan spring hy dadelik weer op. Dis 'n ding wat wil opstaan. Ja, ek doen 'n vertikale skeletklets. Kyk, Ekskuus tog. Afrikaans Nee is nee nee, wag, herhaal wat? Ja, Afrikaans is 100 jaar oud. So ek gaan nou nie sê stand-up nie. Dis 'n vertikale skeletklets, 'n stand-up. My naam vir stand-up. En dit is, ons praat nie kakie nie, ons dra dit. Maar kyk, in Suid-Afrika gebeur goed. As jy dit nou vir mense sou vertel in Switserland, dan sal hulle dink jy praat kaak. Maar jy doen nie, jy praat nie kakie nie, dit gebeur regtig in ons land. So, Okay. Ja. Ek hoop nie sy praat van die kleur. En sy praat Kleur van kakie, sy ja. praat van die kleur, dis so 'n pragtige groen skakering. Net vir ingeval jy nie geweet het nie. Wat laat jou hierdie vertikale skelet skets hier doen? Wie moet almal kom kyk? Is daar 'n ouderdomsbeperking vir alles daar pink diere betrokke is? Nee, dis baie opvoedkundig. Dis meestal vir ouer mense waar mens nou oor die goed kan praat. Kyk, ek het snaaks genoeg op 53 nou hierdie nuwe loopbaan begin in die entertainment. Vermaaklikheidsbedryf, ja. Vermaaklikheidsbedryf. So ek is soos Len, ek het net baie langer verlof gevat as jy. En toe besef ek, maar ek moet nou vir mense vertel hoekom is ek het kakie geswat, natuurbewaring, toe is ek landbou kakie, waterwese kakie, Anglo kakie, O, toe is ek dis getroud die met 'n lyn, dis die kakie. die goue draad, ja. So ek praat nie kakie nie. Ons dra dit. Ek dra dit nou nog my lewe lank, maar dit is ook nie, ek het nog nie my kakie klere aan nie. Want ek wou sê, jy sien 'n paar ander skakerings wat niks met kakie te doen het nie. Moet my ook nou nie verwar met 'n blou bil ondersteuner nie. Nee. Dis net heel toevallig 'n blou hempie. Maar nee. Ja, nee, alles is toevallig met jou, Matie. Alles is toevallig. Waar kan mense hierdie produksie, ek gaan weer eens nie my hand waag aan die naam nie. Waar kan mense jou sien, asseblief? So dit is by die Bouma Theater. Dit is ook lekker. Dit is 'n mens word beskerm daar. Hierdie is vir my baie oop, die Bouma Theater. Nee, almal kan so inkom en vir jou Ja, so dis 2 uur vandag en dan Vrydag en Saterdag 1 uur en 1 uur. 1 Ja, uur dan en gaan 1 ons nou mekaar so opvoed. As jy lus is om 'n bietjie te lag, die lagspiere te prikkel, 'n bietjie perspektief en opvoeding te kry, is hierdie produksie van Matie van Graan net die regte sal vir jou as jy hier by die Innibos is.